Ek's bly. Ek het amper begin huil, maar ek is bly. Ek het klip hard gewerk vir die titel as die jongste hierso. Maar ek is bly. Ek kan nie iets anders sê nie. Ek is regtig dankbaar. My ma staan my by by soveel pageants en in elke gehoor soek ek altyd vir haar. Sy het even vir haar iets gekoop wat ek haar kan sien. So as die vir haar was, sou ek die vrou wees wat ek vandag is nie. Ek wil definitief na ander kinders toe gaan wat buite die Noord-Kaap is en binne die Noord-Kaap. En ek beplan om na die ouer mense te gaan wat minder bevoorreg is, wat nie 'n bers het of iemand om te sien nie. Ek beplan om vir hulle te begin lees dat hulle net waardig in die lewe voel. Moenie neerkyk op jouself nie. Moet jou nie vergelyk met sosiale media nie. Jy is wie jy is en die Here het jou spesiaal gemaak. Uitstallers, hier's 'n groot saal agter die paviljoen, 'n baie groot saal met seker ten minste 55 stalletjies in. Ons het in die verste saal aan daai kant het ons 'n klomp van ons plaaslike talentuitstallers daar binne van mense wat met hulle hande self goed maak, wat ons graag wil hulle bevorder en vir hulle die geleentheid gee om dit hier onder die gemeenskap te kan verkoop. So ja, hier is baie uitstallers. Ek het nie die nommer uit my kop uit nie, maar hier is definitief meer as 150 stalletjies.